Sê partykeer bang. En wat doen jy as jy in die aand wakker word en jy het 'n geluid gehoor of jy het 'n nagmerrie gehad? Wat doen jy wanneer jy bang is? Ek kan julle sê wat ek altyd gedoen het. Ek het die lig aangesit. En dan het ek gegaan na my ma of na my pa toe en dan het ek saam met hulle in die bed gaan klim. Ek nie in die bed gaan klim net om sommer te gesels nie. Ek het in die bed gaan klim sodat hulle my sal vashou. Sodat hulle my sal vasdruk en sal sê dat alles oukei is. Nou, as ons bang is, het ons partykeer iemand nodig om ons te troos en vir ons te sê dat dinge beter sal wees as wat ons dink dit sal wees. Ons het iemand naby ons nodig. Jesus het geweet dat die disippels bang is. Toe Jesus aan hulle verskyn het na sy dood. Dis hoekom Jesus gesê het, maar raak aan my. Jesus wou gehad het dat hulle moet sien dat hy regtig opgestaan het. Jesus het ook die Heilige Gees vir die disippels gestuur nadat hy opgevaar het na die hemel, sodat die disippels kan weet dat hulle nooit alleen is nie. Dit is soos iemand wat ons vashou as ons bang is. Die Heilige Gees leef in ons. En daarom weet ons dat ons nooit alleen is nie, want God is werklik by ons. Amen.